Uit word met trots geborg deur Lekker Slaap en co.za. Die maklikste manier om akkommodasie in Suid-Afrika te vind en te bespreek. Ja, as jy wil uitslaap vir die res van jou lewe langs die see, dan moet jy nou jou ore spits, want ek gesels met Johan van Le Grand Estate in George in die Wes-Kaap. Goeiemôre Johan. Goeiemôre. Ooh, die jaloesie is erg vanmôre. Mens kan sien jy bly langs die see. Jy's so rustige, gelukkige mens en jy bly in Le Grand Estate. Wat maak dit anders? Le Grand is reeds so lank tyd gevestig en as jy in ag neem, George is een van die mees sentrale Suid-Kaapse dorpies. Hy beskik oor alles, van winkelsentrums tot alles wat jy nodig het. Die beste hospitaal vir die derde jaar in 'n ry. So alle fasiliteite is daar. En ten spyte van die feit dat Le Grand by die see lê, is ons net 6 kilo uit die dorp uit. So. En dit maak dit net absoluut fantasties. Dit is mooi, jy staan op, jy kyk uit oor die see, jy kyk uit oor die Oud-Nicoa-berge, en ons het die mooiste bos en wild lewe nog om ons. Natuurlijk. Bokke loop nog in ons tuine rond. Een probleem beteken, want hulle eet alles op. Ek wil graag weet, as ek nou 'n erf koop, kan ek dadelijk bou? Ja, ek kan vir jou so sê, jy kan dadelijk 'n erf koop. Ons sit met twee fases, een van eie titel erwe onder, waar jy dadelijk kan koop en bou, en ook 'n groot gedeelte villas, twee slaapkamer villas, nog tussen onder 'n miljoen rand, met deeltitel net oor die pad. So jy kan dadelijk koop. Ons het nog maar altyd die element, wat ek ook verstaan, maar in alle stede is, van een munisipaliteit wat nie baie vinnig is nie. Dit gaan baie keer baie moeilik om planne en goed deur te kry. Maar jy moet maar soos in alle gevalle op hulle nekke lê, aanhoudend gaan en sê, waar is dit? Maar dit is jou normale wagtyd. Dit is die normale wagtyd, so jy kan maar bou as jy dit in ag neem. Ja, ja, jy kan dadelijk bou. Fantasties, dis my goeie nuus. Nou die vraag wat meeste mense vra is daar 'n huiseienaarsvereniging? Jy het gesê, ek kan my eie titel koop, en is dit veilig? Ja, ons het ons eie huiseienaarsvereniging. En ek is trots om te sê dat toe ons daar gekom het, het die huiseienaarsvereniging miljoene geskuld. Vandag skuld ons niks. Wow. Buiten ons maandelikse uitstaande bedrag. Die huiseienaarsvereniging is gesond. Hy werk vlot. Hy is gevestig. Ons kantoor is by die hek. Jy hoef ons nie in die dorp of iewers te gaan soek nie. En ons lewer 'n pikdiens. Ons tuine is mooi. Alles is netjies. En soos ek sê, ons pragtige sy is dat die huiseienaarsvereniging se heffings het nou net opgegaan en dit staan nou nog maar op R440 'n maand. Wow. Waar gaan jy dit? Nee, doen? Ek weet nie. En jy het gesê jy het in 6 jaar het jy nie 'n inbraak daar gehad nie, so is verskriklik veilig. Absoluut. Hoe gaan ek te werk om 'n erf te koop daar? Weet jy, die heel maklikste is, gaan in op Facebook. Le Grand, twee woorde, Estate, Wes-Kaap, George, Wes-Kaap, want ek het agtergekom as hele klomp Le Grand reg oor die land en oor die wêreld. Ja. So onthou, dis Le Grand, Estate, George, Wes-Kaap, en jy sal alles sien. Daar's 210 ligfoto's, al ons telefoonnommers is daar, jy kan ons kontak. Ek woon op die perseel. So ons kan jou ook kontak en kom teedrink daar. Jy kan direk kontak en ons is elke naweek daar. Ons werk voltyds en jy kan enige tyd kom. Ek denk ek gaan ook elke naweek daar wees nadat ek my erfie daar gekoop het. Baie absoluut. Dankie Johan. Gaan besoek sommer nou Le Grand Estate George Western Cape en maak seker jy het 'n lekker aftrede en 'n lekker lewe. Uit word met trots geborg deur Lekker Slaap en co.za. Die maklikste manier om akkommodasie in Suid-Afrika te vind en te bespreek.